Als twee metaforen wat die Here gebruik om sy verhouding met ons te beschrijven. En ek dink ons as leraars is baie keer in een bevoorregte positie om werkelijk daai twee metafore te beleef. Een van hulle is waar God sê, hoorie, maar sy verhouding met ons is soos wat een bruidegom met sy bruid het. En ek moet vir julle sê, dit is waar ek altyd die meeste hoendervleis soms traan in my oog kry, as ek sien hoe een bruidegom reageer as sy bruid daar in die paadjie afstap. Dit is sekerlik een van die kostbaarste oomblikke in jou lewe, wat as jy dit kan ervaar, om te sien, maar hier kom jou bruid afgestap, en die liefde, die ontzettende diep liefde, wat jy vir die persoon het. Die tweede metafoor wat die Here gebruik, om sy liefde vir ons te verduidelik, is die van een pa met sy kinders. Is die eerste oomblik wat jy die klein bonnelkie vasthou, en denk, yes, maar ek is ontzettend lief vir jou. Ek is ontzettend lief vir jou. Jy het nog niks gedoen wat hierdie liefde vir my kan verwerk nie. Maar ek is ontzettend lief vir jou. En daarvan het ons nou net gesing. Daarvan het Jesus, toe hy sy disciples die eerste keer leer om te bid, sê hy, hoor nie, maar as jy met God praat, praat met hom as jou pa. Want dis wie hy is. Nou, ek dink, mens besef eers hoe diep Godse genade is, as jy werkelijk kinders van jou eie het, en daarmee sê ek nou nie, hoor, as jy nou nie kinders het nie, jy kan nie Godse genade beleef nie, glad nie. Ek dink, God probeer sy genade vir jou op ander maniere wys, maar vir die van ons wat kinders het, beleef mens liefde op 'n ander manier. Beleef jy hoe Godse genade werkelijk na ons toe uitreik, op 'n ander manier. En daarom doop ons. Ons doop klein kinderkies, omdat ons weet, God sê vir hulle ook, hoorie, ek wil hê, jy moet deel wees van my familie. Ek wil hê, jy moet my kind wees. Ek wil die pad saam met jou stap. Ek wil oral met jou wees. Ek wil jou vader wees. En dis hoekom ons kleinkies doop, terwyl hy nog so klein is, nog voordat hy kan sê, hoorie, maar ja, nee, ek is so awesome, of ek het al hierdie goed gedoen, of ek verdien dit om in Godse familie wees, nog voordat hy dit kan doen, sê ons, hoorie, maar God vat die eerste tree. God steek eerste sy hand uit na ons toe. God sê vir hulle, ek wil jou vader wees. Nou, baie nood wil ek die volgende ouerpaar hier na voren toe roep, Jacques en Marisa, Fourie, Jan Harm en Tanya Skitte, en dan ook vir Johan en Liesel Prinsloo. Welkom hier voor julle. Julle weet waar oor die doop gaan, ons het een paar met julle saamgestap, julle was in die doopkursus gewees, en is dit nie ongelooflike voorreg om hier voor te kan staan, en juist kan besef voor jy, maar God kies julle klein goed, om deel van sy family te wees nie. Ek het vir julle drie vrae wat ek graag vir julle wil vrae, is een, glo julle in God die Vader, dat hy die skepper is, van hemel en aarde. Glo julle in die drie enige, glo julle in die drie enige God, waarvan Jesus deel is, dat hy vir ons, in ons plek, kom betaal het, toe hy aan die kruis vir ons gehang het. Glo julle in die Heilige Gees, dat hy met ons oral is, en dat hy in en deur ons werk. Dis die eerste vraag. Tweede vraag is, glo julle in die Bybel, dat dit werkelijk die woord van God is. Dat dit nie soos een manual is, wat daar ergens in die boekrak moet lê, en jy een of ander tyd daarin toe moet gryp, wanneer dit begin moeilik gaan, en jy weet nie wat om te doen nie, maar dit werk soos
David skryf in Psalm 119 dat dit een lig op jou pad is, dat jy vanuit die Bybel moet leef, en dat dit jou lewe moet bepaal waantoe jou pad is. En nummer 3, beloof julle om hierdie klein goed so groot te maak, dat hulle eendag sal self hiervoor of in watter kerk ook al staan, en dan sal kies om te sê, hoorie, ja, die Here het na my uitgereik, maar ek wil kies, ek wil self kies, ek wil bely dat hy my vader is. Beloof julle om my hele kleintjie so groot te maak, dat hulle self daai keuse eendag sal maak. Wat is julle antwoord? Jacques en Marissa, Jan Harm en Tanya, Johan, ja, julle, okay, great. Ek gaan dan vra dat die klein goed hier na vore toe gebring word, voordat ons hulle gaan doop. Nou weet ek nie of sy ongelukkig is oor die dooprokkie nie. Denk julle, dis mama se dooprokkie, moet asseblief nie so huil nie. Ok, klein Lana, ons doop jou in die naam van die Vader, wat sê het jou ontzettend lief, jy is syne. Ons doop jou in die naam van die Seun, wat sê, ek het vir jou gesterf, in jou plek die prijs betaal. En ons doop jou in die naam van die Heilige Gees, wat sê, ek is oral met jou. Amen. Happy. Jan en Tanya. Julle kan nie glo nie, nee, maar op 'n week uit het hierdie man ons regtig laat stres. Hy het nie veel geëet het nie, nou kyk hoe lyk het nou. Nou eet hy hond uit die bos uit. Klein Ewan, ons doop jou in die naam van die Vader, wat sê, ek het jou ontzettend lief, jy is myne. Ons doop jou in die naam van die Seun, sê ek het die prijs vir jou in jou plek betaal. En ons doop jou in die naam van die Heilige Gees, sê ek is oral met jou. Amen. Julle het opgemerk, die babiekies begin elke keer huil as jy hier praat, nee. Ek voel soos hulle. Johan Liesel, klein Beate, ons doop jou in die naam van God die Vader, sê ek het jou lief, jy is myne. Ons doop die naam van die Seun, dat seker die prijs betaal die deel van my familie kan wees. En ons doop die naam van die Heilige Gees, dat seker is altyd by jou. Amen. Ons gaan gauw vir die ouwers Bybel gee, voor hulle afstap hier na onder toe, en dan vraag ek die naaste familie, die oupas en die oumas, by jou kleinkind en by die mamas en papas sal kom staan, dat julle die hande opreed terwyl ons die Seun gebed doen. So hier onder asjeblief, nie bo en hier bo, is, lyk soos 'n konstruksie site, so asjeblief. So die oupas en oumas, naaste familie kom staan by julle van klein goed, en ek bid ons die Seun van die Here oor hulle. Die veel wat gemaklik is, kan julle nou uitsteek, so kom ons by die Seun van die Here oor die klein goed. Hier is ons ongelooflik dankie dat hier die God is wat skep,
dat hierdie God is dat lewe bring, en dat hy vir elkeen van hierdie ouerpaare die voorreg gegee het om hierdie klein lyfies hulle kinders te kan noem. Here God, dankie dat vandag vir die doop kan kom vier, dat hy liefde en hy genade regtig geen einde ken nie. En dat ons op 'n kosbare tasbare manier vanoggend kom beleef hoe hy self kom verbind in hierdie klein lyfies. Here God, dankie dat jy ook op Pinkster Sondag kan kom celebrate, dat hy gees uitgestort het. En dat ek kan weet dat elkeen van hierdie lyfies vir die res van die lewe so oorweldig sal word deur u teenwoordigheid, dat ons in verwagting kan leef dat hulle eendag self sal kies om ook u te volg en vir u lief te wees. Here Jesus, ek kom bedragtig vir elkeen van die mamas en papas. U weet wat se uitdaging dit is nie om die huwelik aan die gang te hou nie, maar ook om die kinders groot te maak met ander waardes, om die regte keuses te maak, om hulle te beskerm. Kom bid ek vir hulle vir baie wysheid, baie onderskeidingsvermoë en baie liefde en baie grys. Dat hierdie klein goed eendag kan sê dat hulle mamma en pappa se huis kom beleef wat u liefde en u grys regtig is. Ek kom bid hier Jesus dat u self hierdie kinders sal kom beskerm. U weet wat se aanslag daar is, u weet daar so baie goed klik en seermaak. Kom bid ek dat ons die getuienis eendag kan hê dat u die God is wat hulle kom vashou het, kom toevou het en dat u hulle beskerm het. Dankie dat ons as gemeente ook kan stil staan die volgende 2 weke by die reeks verrassing rowend. Oor die mooiheid en die skoonheid en die beauty van die lewe. En ek kom bid Heilige Gees dat u ook dit op nuwe maniere in ons harte en ons menswees volgens ook kom oopbreek. Kom word verheerlik. In die kosbare naam van Jesus. Amen.